Welkom graad 4's by hierdie wiskundeles. In hierdie enetjie julle gaan ons bietjie kyk na getalsinne by woordsomme. Onthou, woordsomme is daar wat ons woorde gebruik wat ons op die ou end 'n getalsin voor moet gee. Nou getalsinne het ons al geleer is simbole en getalle wat bymekaar gevoeg is en op die ou end dan vorm dit 'n getalsin. So julle, ons gaan begin waar ons woordsomme gaan hê en dan vir daardie woordsom moet ons 'n getalsin vorm. So kom ons begin. As ons kyk julle na getalsinne by woordsomme, dan gaan ons kyk na 'n beskrywing in woorde waar ons dan 'n getalsin gaan gee. Die eerste enetjie waarna ons gaan kyk julle sê, ek tel 4 rooi appels by 3 groen appels. Nou wat beteken dit as ek sê ek tel? Ek tel dit by. Julle, dan gebruik ons 'n plusteken. Kyk wat staan hierso. Hierso staan, ek tel 4 rooi appels. Hier is my 4 rooi appels, sien julle? Ek tel dit by 3 groen appels en daar het ek die getalletjie 3. En op die ou end gee dit vir my 7. So sien julle hierso, ek tel by, so tel by, weet ons nou is 'n plus, né? Daar is hy, die plus tekentjie. Daar is hy, 'n plus, né? En ek het 4 rooi appels en ek tel hulle by 3 groen appels. So ek wil weet hoeveel appels het ek, op die ou end het ek dan 7 appels. Sien julle? Goed, so hierso het ek 'n woordsom en op die ou end gee ek dan nou 'n getalsin. Ons soek getalsinne by woordsomme. Dan die volgende enetjie julle is ek het 5 lekkers en ek tel 4 by. So hoeveel lekkers het ek oorspronklik? Ek het 5. En wat doen ek? Ek tel weer eens by julle. So wat doen ek? Ek plus. So hierso het ek het 4 lekkers en ek het 5 lekkers en ek tel 4 lekkers by wat dan op die ou end vir my 9 gee. So my getalsin julle vir hierdie woordsom is dan 5 plus 4 en dit is gelyk aan 9. Onthou, ons het al geleer van ekwivalensie dat my linkerkant moet gelyk wees aan my regterkant om te sê dat hierdie getalsin julle is ekwivalent. Goed, kom ons kyk nou nog een enetjie. Hierso sê hulle, hoeveel dae is daar in 2 weke? Maar eerste julle, hoeveel dae is daar in 1 week? Dae in 1 week. Weet julle? Ja, daar is 7 dae in 1 week, né? So, ons kan hierdie op 2 maniere doen. Julle sal sien, hierso het ek nou net 1 manier opgesit. Hierso staan 7 maal 2. Dit beteken dis 2 keer 7. Maar julle, ons kan dit ook skryf as 7 plus 7. En dit gee vir my ook 14. So vir hierdie enetjie julle kan daar 2 getalsinne geskryf word. Daar kan 'n plussom gemaak word, 'n getalsin, of daar kan 'n maal enetjie wees. Want is 7 maal 2, want dit is 2 weke wat ek soek, né? Ok, so dis vir 2 weke wat ek soek. So dis 7 in 1 week en ek maal dit met 2 weke gee vir my 14, of ek het nou vir julle gesê dis 7 plus 7, daai moet 'n plus wees. 7 plus 7 en dit gee vir my ook 14. Sien julle dit? Ok, goed. As ons nou verder gaan kyk na nog eentjie, ek het 15 lekkers en ek trek af. Julle, wat beteken trek af? Dit beteken ek minus. So my getalsin hierso julle gaan 15 minus 5 wees wat vir my op die ou end 10 gee, want ek het 15 lekkers. Sien julle hierso? Ek begin met 15 en ek trek 5 af. Sien julle dit? Alright. So hierdie is dan nou 'n aftreksom. Dan die volgende enetjie is, ek het 7 piesings en gee 3 weg. Nou julle, as jy 7 piesings het en jy gee weg, wat beteken dit? Gaan jou getal meer word of minder word? Julle is slim, jou getal gaan minder word. Wat beteken ek het 7 piesings? Ek gee 3 weg, so dit beteken ek trek 3 af. En dan hoeveel het ek oor? Jy gaan dan net 4 piesings oor hê. Die volgende enetjie is, ek het 8 appels en deel dit deur 2 maats. Hoeveel kry elkeen? Nou julle, hier is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En ek moet dit deel deur 2. So ek moet vir elkeen, so daar so is 1 en daar is 1. Dan gaan daai ene soontoe. En daai ene gaan soontoe. Daai een gaan soontoe, daai een gaan soontoe, daai een gaan soontoe en daai ene gaan soontoe. So hoeveel julle gaan elkeen kry? As ons nou hierso kyk. Hierso wys vir my dat elkeen gaan 4 kry. So kom ons kyk by die som, hoe moet hy lyk? Hy staan 8 gedeel deur 2 en dit gee vir my 4. So hoeveel gaan elkeen kry julle? Elkeen gaan op die ou end 4 kry. Ons gaan later nog, soos ons verder gaan, julle kan by die maal- en vermenigvuldiging afdeling ook gaan kyk. Daar gaan ons dan verduidelik hoe ons deel doen. Alright, in hierdie enetjie, in 2 sakkies is daar 4 balle in elkeen. Hoeveel balle is daar altesaam? Goed julle, daar's 2 sakkies. So ek gaan sommer hierbo, gaan ek nou teken. Hoeveel sakkies? Daar's 'n sakkie en daar's 'n sakkie. Hoeveel het ek gesê is in elkeen? Daar's 4 balletjies. Daar's 1, 2, 3, 4 balletjies en hierdie enetjie ook 1, 2, 3, 4. Hoe mens hierdie kan doen julle, is jy kan hom 'n plussom maak, wat jy sê, die 4 plus die 4, of jy kan hom 'n maalsom maak, wat jy gaan sê 4 maal die 2 sakkies, net my pen gou hier reg kry, 4 maal die 2 sakkies, wat dan nou op die ou end vir my 8 gee. Hy gee op die ou end vir my 8. Ok, en hierdie gee ook op die ou end vir my 8. Sien julle? So kom ons kyk na die getalsinne wat ek toe nou hierso ingesit het. Ek het vir jou gesê, jy kan hom eers as 'n plussom skryf, of jy kan hom as 'n maalsom skryf, wat dan 4 plus 4 is, of 4 maal 2. En hulle gee dan vir my elkeen 8. Ok. Goed. Die laaste enetjie wat ons gaan kyk, ek eet 4 koekies en kry nog 3. Hoeveel koekies het ek? So julle, ek het reeds 4 koekies gehad. So ek het reeds 4 koekies geëet. Né? Hoeveel het ek bygekry, julle? Ek het 3 bygekry. So ons plus daardie 3. Kom ons laat hierdie pen net gou-gou lekker werk. Ons plus daardie 3 en hulle gee dan nou vir my hoeveel? Ek het 4 plus 3 en dit gee op die ou end vir my dan nou 7. Sien julle? Maar die groot ding is wat jy moet kan kyk, jy moet kan weet of hierdie som julle 'n plussom is. Kom ons skryf dit gou-gou hierso. Julle moet kan weet of dit 'n plussom, 'n minussom, so 'n plus, 'n minus, 'n maal of 'n deelsom gaan wees. So jy gaan moet uitwerk uit hierdie gegewens julle wat jy kry. Of jy gaan plus, of jy gaan minus, of jy gaan maal en of jy gaan deel. Ok, so dis baie belangrik sodat jou getalsin dan nou reg is. So as julle kyk, hierdie eerste een het gesê was 'n plus, die volgende enetjie was plus. Hoekom? Want ons het getel by. Toe het ons 'n maal een gehad. Of ons het 'n plus een gehad, né? Want ons kon die 7 plus 7 ook bymekaar getel het. Hierso het ons 'n aftrek enetjie, 'n minus 1 gehad. Hierso het ons weer 'n minus 1 gehad, want hierso het ons weggegee. Ons het afgetrek, maar ons het ook weggegee en beide van hulle julle is dan minus. Hierso julle het ons gedeel, ons het dit deur verskillende maatjies gedeel. Hierso, sorry, kan ek weer eens sê, want ons het 2 sakkies, ek het vir julle geteken, so ons het 2 sakkies. So hierso julle het ons of bymekaar getel of ons het gemaal. Ek het vir julle verduidelik, in so 'n geval, dan kan jy dit so doen, selfs soos met hierdie enetjie. Jy kan hom 'n plus hê of jy kan hom 'n maal hê. En in hierdie geval julle, het jy bygekry, so jy het geplus. Sien julle hoe jy vir 'n woordsom op die ou end 'n getalsin moet kan skep? So hier het ek julle nou geleer om 'n getalsin vir 'n woordsom te skep. So graad 4, hierdie bring ons dan nou aan die einde van hierdie les, waar ons nou geleer het om getalsinne vir woordsomme te skep. Ek sien julle in die volgende les waar ons net nog slimmer raak. Julle moet 'n wonderlike dag hê, graad 4. Totsiens.